kind van die Here te wees. Ouens wat die Here nie ken nie, weet nie wat hulle mis nie. Nee. En ons het alles. Ons kan fees vier in die teenwoordigheid van die Here. En dis maar net een groot lekkerte. Hoe meer jy drink, hoe meer wil jy drink. En hoe meer jy eet, meer wil jy eet. Jesus sê, hy is die brood van die lewe. Kan eet en geniet uit sy hande. En hy gee die lewende water. Nie gesê bietjie nie. Hy sê baie. So, drink baie. Wat die Here bied. Lees saam met my uit die woord van die Here. Matteus, die 13de hoofstuk. En vanaf vers 1. Matteus 13de hoofstuk vanaf vers 1. Nou eintlik 'n baie bekende gedeelte. Omdat ek jou 'n preek of twee oor dit gehoor. Maar ek glo vertrou dat dit nie in jou hart sal inval. En op daardie dag het Jesus uit die huis uitgegaan en by die see gaan sit. En groot menigtes het by hom vergader, sodat hy in die skei geklim en gaan sit het. En die hele skare het op die strand gestaan. En hy het baie dinge deur gelykenisse tot hulle gespreek en gesê, 'n saaiër het uitgegaan om te saai. En terwyl hy saai, val 'n deel langs die pad en die voëls het gekom en dit opgeëet. En 'n ander deel het op die rotsagtige plekke geval, waar daar nie baie grond was nie. En dadelik het dit opgekom, omdat daar geen diepte van grond was nie. Maar toe die son opgaan, is dit verskroei, omdat dit geen wortel gehad het nie, het dit verdroog. En 'n ander deel het in die dorings geval, en die dorings het opgekom en dit verstik. En 'n ander deel het in goeie grond geval en vrug opgelewer, die een 100 en die ander 60 en die ander 30voudig. Wie ore het om te hoor, laat hom hoor. En die disippels het na hom gekom vir hom gesê, waarom spreek u tot hulle deur gelykenisse? En dan vers 12, want hy wat het, van hom sal gegee word, en hy sal oorvloed hê, maar hy wat nie het nie, van hom sal weggeneem word, ook wat hy het. En dan praat Jesus, as ek dit vinnig kan opsom hier, Jesus praat oor die gelykenis van die saaiër, dan praat hy tussenin deur so 'n bietjie oor hoekom hy in gelykenisse praat. En as jy mooi gaan kyk, dan wil Jesus eintlik vir sy disippels vra, want hulle wil ook weet, hoekom praat hy met gelykenisse? En dan sê Jesus, kom daarop neer, omdat die mense nie in hom glo nie. Hulle wat nie in hom glo nie, verstaan dit nie. Want jy sien, jy moet eers glo in Jesus, dan verstaan jy. Maar dan kom Jesus, in elk geval hier na die einde toe, en dan gee hy vir hulle die verklaring. Dan sê hy in vers 18, luister julle dan na die gelykenis van die saaiër. Hy sê, as iemand die woord van die koninkryk hoor en nie verstaan nie, kom die bose en roof wat in sy hart gesaai is. Dit is die wat langs die pad gesaai is. En by wie op rotsagtige plekke gesaai is, dit is hy wat die woord hoor en dit dadelik met blydskap aanneem, maar hy het geen wortel in homself nie, en dit is net vir 'n tyd. En as daar verdrukking vroeg hom kom, terwille van die woord, struikel hy dadelik. En hy by wie in die dorings gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, maar die sorge van hierdie wêreld en die verleiding van die rykdom verstik die woord, en hy word onvrugbaar, en hy
by wie op die goeie grond gesaai is, dit is hy wat die woord hoor en verstaan en wat dan ook vrug dra en oplewer, die een 100 en die ander 60 en die ander 30voudig. Nou, die tema van ons boodskap aan hierdie oggend is die grond van jou hart. Die grond van jou hart. En ons teksvers is die 23ste vers van ons geleesde gedeelte, en by wie op die goeie grond gesaai is, dit is hy wat die woord hoor, en dit verstaan wat dan, en wat dan ook vrug dra en oplewer, die een 100 en die ander 60 en 30voudig. Nou, Jesus het geweldig gebruik gemaak van gelykenisse om tot die volk te spreek, en dan ook tot ons vandag. Nou, Jesus het gebruik gemaak van alledaagse dinge rondom hulle lewe, in en om die huis, om hierdie boodskap aan hulle dan weer te bring. Nou as ons 'n bietjie daar in die evangelies gaan blaai, dan gaan jy sien, Jesus het gebruik gemaak, of melding gemaak van mossies en kraaie. Hy het gepraat van 'n wingerdstok en 'n vyeboom. Hy het gepraat van skape. Hy het gepraat van geld, dan praat hy van 'n penning. Hy praat ook van konde, en hy het gepraat van 'n lig, van lampe, sout, baie ander dinge. Het Jesus van gebruik gemaak. En die vraag is, hoekom dan sommer net sulke eenvoudige, alledaagse dinge wat Jesus gebruik? En die antwoord kom daarin, Jesus het gesê, as ons nie word soos die kindertjies, sal ons nooit in die koninkryk van God kan ingaan. So Jesus maak die evangelie so maklik, so maklik. Niemand kan eendag voor die Here gaan staan en sê, Here, ek kon dit nie verstaan nie, want selfs 'n kind kan dit verstaan in die taal waarin Jesus praat. Jesus gebruik nie groot teologiese redenasies nie, want dit lyk vir my, hoe dieper ons gaan in hierdie teologie, hoe meer verdwaal en verduister raak die mense. Nou, en dan tweedens, glo ek het Jesus hierdie beelde gebruik, sodat mense herinner kan word, nee. Ons as mens moet gedurig, jy hoor vandag iets, môre het jy vergeet, dan moet jy weer herinner word. Nou jy weet, as jy buite toe uitkyk en jy sien 'n mossie, dan sien die Here vir jou, ek gee hom vir jou. Want dis wat hy in sy woord sê, hy sorg vir die mossie. En in jou krisis, wanneer jy sit en wonder, Here, hoe nou en wat nou? Dan sê die Here, kyk van daai mossie, ek sorg vir hom, ek gaan vir jou sorg, ek gaan vir jou help. Wanneer jy kyk en jy sien 'n vyeboom of 'n druiweboom, dan weet jy die Here sê vir jou, dra vrug. En dan praat dit in jou hart, en dan vra dit vir jou, maar hoe lyk jou geestelike lewe? Dra jy werklik vrug? So die Here praat met jou. Môre sien jy weer die vrugteboom, en die Here praat weer met jou. Of die huisvrou daar in die kombuis, sy gooi sout in die kos. En die Here sê vir jou, maar jy is die sout van hierdie aarde. Hoe lyk jou geestelike lewe? Het jy nog smaak in jou lewe? Het jy nog 'n goeie positiewe invloed op jou huis en op jou kinders en op die gemeente daarom? Of het jy laf geword? Maar soos al die ander mense, geen regtige geestelike diepte en standvastigheid in jou nie. Jy sien 'n hoender met kykers, en die Here sê, hy wil jou vergader, want hy sê, soos hy hen na kykers onder al vlerke wil vergader, so wil ek jou vergader.
Jy sien, wanneer ons hierdie goed sien, dan praat die Here met ons en ons oë moet oopgaan. Want daai gedeelte sê die Here ook, as baie mense hulle sal sien en nie sien nie, hulle hoor nie, hulle verstaan en hulle verstaan nie. Die Here wil hê ons moet op 'n tyd en 'n plek kom waar ons sensitief is. Wanneer jy dinge sien, hy sê, hy sorg vir die lelies van die veld. Wanneer jy bekommerd is oor wat gaan jy aantrek en al hierdie 100 goed waaroor jy bekommerd is, en jy bietjie kyk na die blomme om jou en sien met wat se heerlikheid God alles gemaak het. Waarom is jy bekommerd? Die Here sê vir jou, hy sorg vir jou. Nou, in die saaier gaan dit om saad. Nou saad het potensiaal. Hy kan ontkiem en groei en potensiaal vrug. En die Here wil vir elkeen in hierdie kerkgebou sê, en dit klem my hart en ek wil dit sê in die diepte van my hart. Jy het potensiaal in die oë van die Here. Wanneer sy lewe in jou lewe kom en hierdie saad groei en ontplof, sal selfs jy verbaas wees oor die potensiaal in jou lewe. Of jy nou 'n kind is en of jy 'n ouer is, besef, daar is 'n groot goddelike potensiaal in jou lewe. Daar is 'n God saad in jou lewe wat wag dat jy moet oopmaak dat God se gees in jou inkom sodat daai saad kan groei en daar kan vrug wees tot God se eer. Nou in die saai gaan dit hoofsaaklik oor 4 groepe mense waar hulle is in hulle geestelike lewe. En die groot en in hierdie oggend kom die vraag dan, en dis wat ek by u wil los. Waar is jy in jou geestelike lewe? Wanneer ons gaan kyk na hierdie 4 stadiums of fase waarin mense kan weet, moet jy vir jouself afvra in eerlikheid, waar bevind ek my dan in my geestelike lewe? En dan moet jy ook vir jou self sê, is ek dan tevrede waar ek is, of wil ek uitkom by die mikpunt wat die Here vir ons stel in sy woord? Nou, die eerste groep, of laat ek dit so stel ook, die grond waarvan hier gepraat word, is die toestand van jou hart, né? Dit is waarom dit gaan. Die hart, die toestand van die hart. Nou die eerste groep wat die Bybel vir ons praat, is die wat langs die pad gesaai word. En dan gebeur daar niks met hierdie saad nie. Dit lê net daar en niks gebeur nie. Die grond is hard. Die hart is hard. En die Bybel sê, die voëls kom, en dan pik dit weg. Nou die voëls is die bose. Baie mense se hart is so hard. En hoor die woord, maar die duiwel vat dit dadelik weg. Want daar's nie 'n openheid vir die woord nie. Hierdie mense in hierdie eerste groep, hulle is ongeërf. Nee, hier regtig veel gepla oor die woord nie, oor die Here nie, en soos wat hulle in die kerk inkom, so gaan hulle weer uit. En onveranderd. Nou, ons kan sekerlik onder die eerste groep kan ons sê, ja, dis die ateïste, glo glad nie in die Here nie. En jy weet, ek sê net baie keer vir myself, om 'n ateïst te wees en te sê daar's geen God nie. Jy's nou met jy verskriklik slim wees, né? So, hierdie klein breintjie van jou is so verskriklik slim
dat jy God kan uitredeneer, en eintlik sê jy, maar Jesus is eintlik verskriklik dom, dat ek eintlik probeer eer, om God uit te redeneer. Maar, dan is daar ook gewone mense, onder hierdie, wat in 'n mate, in God glo. Hulle het 'n kerk, kan ook nie regtig onthou, onderlaas was hulle in die kerk nie. Hulle het 'n Bybel, hulle kan ook nie regtig onthou waar hulle hom laas gewerk nie. Jy weet wat vir my baie opvallend is, daar by die besigheid, probeer ek baie keer 'n aansnoepingspunt met mense vind. Omdat ek voel, ek kan dit doen, jy moet dit doen. En dan is dit baie interessant, hoe baie mense reageer op dit. En dan is daar byvoorbeeld een sekere persoon, wanneer hy inkom en jy praat met hom oor die Here, hy sal dadelik die onderwerp verander. Hy sal dadelik begin praat oor homself en sy eie lewe en dit waarmee hy besig is. En dan besef jy, sy hele lewe draai net om homself. Hy kry dit reg om God uit sy lewe uit te hou. Want heel moontlik gaan dit so goed. En dis eintlik die probleem. Met baie mense gaan dit heel moontlik so goed op daardie stadium. Jy sorg vir jouself. Jy's in 'n mate jou eie God. So jy kan God daar buite hou. Nee. Maar wat as alles in 'n oogwink verander? Wat dan? Nou, die tweede groep, sê die woord, is diegene wat op die rotsagtige grond gesaai word. As ook goeie grond, 'n bietjie, bo op hierdie rotsagtige gedeelte. En die Bybel sê, wanneer die mense die woord hoor, dan gryp hulle dit met opgewondenheid aan. Nee, moenie 'n fout maak nie. Hulle is opgewonde, hulle neem Jesus aan, hulle besef dat hy is 'n werklikheid, maar die Bybel sê, daar's geen diepte nie. Nee, daar's nie geestelike groei nie. Sê die Bybel baie duidelik. En omdat daar nie groei is nie, en daar kom swaar kry, en dan kom moeilikheid, en dan kom probleme, dan hou hulle op met hulle geestelike lewe. Hierdie mense is baie keer ook fyngevoelig, hulle is baie lig geraak, iets verkeerd gesê is, iets verkeerd gedoen is, dan wil hulle nie meer kom nie, en hulle wil nie meer die Here dien nie, en nou, baie keer is daar ook iets, van die Bybel sê dit is net 'n bietjie grond, onder is 'n hardheid, onderliggend is daar 'n hardheid, moontlik iets van die verlede, iets van die kinderdae, wat deurgewerk moet word, en toegelaat word, dat God deur sy Gees ook daardeur inwerk, en daai hardheid sag maak, sodat die wortels ook deur daai hardheid kan deurdring, en God se doel bereik kan word. Nou die derde groep, is waar daar gesaai word, tussen die dood, en dan is daar op 3 terreine 'n gevaarlikheid. En die eerste een is die verleiding. Met ander woorde, hierdie grond is diep, moenie 'n fout maak nie. Die mense se harte is ontvanklik, oop vir die Here, vir sy werking, hulle groei en hulle gaan aan. Maar die duiwel is op hulle pad, en dan kom hy met verleiding, en die sonde word weer vir hierdie mense lekker. Dit trek hulle in, dit voer hulle weg, en dit word vir hulle weer lekkerder as om die Here te dien. En die volgende groep waar die duiwel, of area waar die duiwel hierdie mense aanval, is deur bekommernisse. Hulle is so bekommerd oor dit en dat, en hulle verloor die Here uit die oog uit.
Dit is net die sorge en die bekommernisse waaraan hulle kan dink. En dan die laaste groep, die derde groep, is die wat die duiwel aanval deur aardse rykdom. Met ander woorde, goede. Goede word vir jou belangriker as die Here. En dan gaan dit jou wegtrek van die Here. En ons moet onthou, op hierdie pad het ons steeds 'n vyand en ons moet waak en versigtig wees, want die Bybel sê, waar jou skat is, daar sal jou hart wees. Soos die Here jou skat is, sal hierdie aardse goed nie vir jou oorweldig nie. Maar as die aardse goed jou skat word in jou hart, dan gaan die Here onderliggend word. En dan die laaste groep is diegene by wie gesaai is in goeie grond. En hulle lewer op vrug 160 en 30voudig. Nou dit is hierdie mense met die sagte harte, die ontvanklike harte. Hulle wat sê, Here, meer van U in my lewe. Hier is ek, Here, ek gee oor, vorm my, maak my, vul my met die liefde, vul my met die wil, met die vrede. Here, U moet meer en meer word, en ek minder en minder. Vir hierdie mense het Jesus alles, maar alles geword. Jy weet, om grond te bewerk, jy moet hom sag maak, jy moet dit omwerk, en dit vat energie. En dis hoekom nie alle mense by hierdie punt kom, om voortdurend hulle hart voor die Here oop te laat, voor die Here te bring, en te sê, Here, ek maak my hart oop, tyd te spandeer met die woord van die Here. Here, wat wil U vir my sê? Hoe moet ek verander? Waar moet ek verander? Dit vat tyd om jou voor die Here te bring, en voor die Heilige Gees te kom, en te sê, Heilige Gees, vul my, maak my, vorm my, maak my nuut, gee my 'n hart vir God. Nou hierdie is die mense wat ernstig is met die Here. Jy weet, as jy, of laat ek stel, mense in enige van die ander groepe, is nooit God se skuld nie, want jy is die een wat besluit oor jou hart. Jy besluit wat jy in jou hart toelaat, jy besluit hoe jy jou hart wil hê. As jy tevrede is met 'n harde hart, sal hy hard bly. As jy tevrede is met 'n oppervlakkige hart, sal hy oppervlakkig bly. En as jy nie wil groei nie, sal jy so bly. As jy tussen die dorings tevrede is, en maar ander dinge voor die Here begin stel, dan gaan jou lewe so bly. Dis nooit God se skuld nie. Dis nooit mense se skuld nie. So gaan hy baie keer om te hoor, maar dis die en daai se skuld. Dis ook nooit regtig die kerk se skuld nie. Kerk het ook foute. Maar dis jou skuld. Want dis jou hart. Dis jou hart. Dis jou hart. Hoe wil jy hê? Is jy tevrede soos hy is? Verkies jy hom so? Wil jy met hom aangaan so? Wil jy hom so behou? Dis gevaarlik, want kyk, die Here vra van ons dat jou hart moet wees soos die 4de groep. 'n sagte hart, ontvanklik vir God, wat jy toeraak en in jou hart werk, in jou lewe werk, en toelaat dat jou lewe vrug kan dra, en 'n tevredenheid by God kan bring. Ons leef, prys die Here, ons leef in 'n goeie tyd, 'n moeilike tyd, maar 'n goeie tyd. Die uitdagings is groot, maar ons leef in 'n goeie tyd. Die Here sê in die laaste dag sal ek my gees uitstort. Alle vlees. Dis al wat my opgewonde maak, dat God se belofte, sy reën gaan hoopbring. Sy reën gaan harde harte sag maak. Weet as jy daar by 'n harde stuk grond kom,
en jy wil spit met 'n graaf, die graaf spring sommer op, so hard is dit. As dit lekker goed gereën het, jy nie veel krag in te sit nie, begin om spit. So wanneer God se gees kom, sal jy hart verander, as jy wil. Laat toe, dat God se reën op jou hart val, en laat jou hart sag word, en laat jy omgewerk kan word, en jy kan wees by hierdie mense wat groei, wat oop is vir God, wat hom liefhet, wat ernstig is. Dis al wat God vra. Hy vra erns van ons hart en van ons lewe, en ek wil vra, word weer stil, sluit jou oë, en dan sê jy eerlik vir jouself, waar jy dink waar jy jouself bevind. Praat met jouself, en dan besluit jy, waar wil jy wees? En dan sê jy vir die Here, Here, dis waar ek wil wees. Ek wil by hierdie groep wees. En help my daartoe, en ek bring my hart. Al wat die Here vra, bring jou hart, gee jou hart. Kom eers stil, kom ons word stil. Nodig dat ons baie keer regtig, diep kyk, ernstig kyk, diep besin, en laat ons besluit kan neem, Here, dis U, en U alleen, U die koning van my hart. Vir U gaan ek oorgee, gaan oopmaak vir U. Ek ervaar is mense wat sê, Here, ek is ernstig. Jou hart sê, Here, ek is ernstig. Ek wil by daardie groep wees, by die goeie, sagte grond, wil by hulle wees. Die Here sê, hy is ernstig. Ek wil jou daarna toe vat. Ek gaan jou daarby uitbring. En jy moet nie visie verloor nie. Die Here sê, jy moet nie jou oë van hom afhaal nie. Jy moet jou oë op hom hou. Die Here sê, jy moet jou hart op hom rig. Jy moet jou hart bewaar. Moenie na omstandighede kyk nie. Moenie na mense kyk nie. Die Here sê, kom maar terug, keer op keer. As jy voel, jy wil val, en jy wil weggaan, kom terug, sê die Here, want hy sê, hy gaan jou nie los nie. Hy gaan doen wat jy begeer. Hy gaan doen wat jy begeer, wat jy verlang. Hy gaan dit vir jou doen, want hy is die God, wat het in sy woord van ons vra. En hy staan by sy woord, staan agter sy woord, hy wil sy woord waarmaak in jou lewe.
Ek vra dat die hemelse weer baie sag op die kinders sal neerkom. En besonder in daai harte wat ek so nodig het, Here. Harte wat ook deur baie dinge gekom het, jou moontlike hart uitgekom het. Maar Here is die God wat die onmoontlike moontlik maak. U verander harte. Harde harte maak U sag. Kan opbreek, oopbreek. Here, deur die woord en deur die Gees breek U die harte uit. Kom dan mooi sagte grond waar die woord kan groei, waarheid kan word, dit kan seëvier en U verheerlik word. Want Here, U word verheerlik deur ons harte. U word verheerlik deur ons lewens. En dit wil ons doen, bo alles. En Here, ek wil bid dat U vir ons genade gee, dat hierdie reën van U meer en meer sal word, en dat ons so sal benad, 'n stroom van verkwikking, stroom van nuwe lewe, wat sal kom vir die kinders. En dat ons ook sal drink, en dat tye van verkwikking sal kom, voor die aangesig van U. Here, ons sal jubel, juig, en ons oorwinning, voor U sal dans, en blydskap voor U sal lewe. Diepe dankbaarheid, diepe afhanklikheid, voor U sal leef, en voor U sal wandel. Daar is niemand soos U. Dankie dat U spreek, dankie dat ons kan hoor. Dankie dat U werk, en niemand kan dit keer. Dankie, Here. Ons wil sien en hoor en verstaan. En help ons, Here, om altyd dan so te wees, opmerksaam, oplettend, fyn ingestel, en te sien, te ervaar wat U doen. Dankie, Here.